is gebore met dit. Ek is gebore met dit. Is gebore met die kar, die huis, kom ek wijs jou met paleis, die naals, die haar, kom kijk hoe lyk ek nou. Ek skitter, ek skyn, jy volg my graag aan lui, jy soek dit, ek het dit. Laat die ware huisvrou drama begin. Die Real Housewives van Pretoria, vanaf donderdag 13 oktober om 8, slegs op kykNET. Die Real Housewives van Pretoria, met trots geborg deur Lotto Star.